Wat het u laat besluit om hierdie kwekery te begin? Ek sou self nie weet nie. Maar iets het my net daarna toe gedryf. Buys Wiese is beskeie oor die aansienlike vrug van sy handewerk oor die afgelope paar dekades. Oh ja, dan kan maar nou daar wegtrek net dan. Okay. Op, kan daar. Maar na taai beginjare word die 90-jarige oom Buys se vetplantkwekery op Vanrhynsdorp as die grootste van sy soort ter wêreld beskryf. Hoeveel kokerbome is hier op hierdie? Hierso, man, omtrent 5000. Van so groot af tot nou hier groot is. Hierdie word nie verkoop. En hier, aan die suide van Namakwaland, is oom Buys ongetwyfeld die koning van die kokerbome. Wat die Ja. B L A N S E. L L. Stap mens deur die rye vetplantjies of bejaarde en lembeblaarde kokerbome in hierdie kweekplaas, kry mens dadelik agting vir die noukeurigheid waarmee hierdie soms tydsame groeiers van heinde en verre versamel moes word. En ek het die wêreld vol gery, bakkies stukken gery om 'n paar plantjies in die hande te kry by 'n boer op sy plaas wat ek dit kan kweek om van hulle saad te vang en aan te gaan. In gesprek met die burger se Marie Lavita het oom Buys verklap dat sy groen vingers dalk te danke is aan 'n merkwaardige ontmoeting met 'n merkwaardige man, generaal Jan Smuts. Buys was in sy vroeë twintigs een van 'n handjievol polisiemanne getaak met die bewaking van generaal Smuts. Die skrander Smuts se plantekennis was wyd bekend en, blyk dit nou, aansteeklik. Hy het nie veel gepraat nie met ons manne nie, want daar was altyd 'n plantkundige wat saamgestap het met ons drie polisiemanne. Ek het nie geweet waarom daar altyd 'n plantkundige saamstap nie. Min het ek geweet dat hy een van die grootste plantkundiges ook was met al sy ander dinge. Nou maar, vra hy nou vir my, maar toe weet hy ook al waarvan af ek kom. Want ek het gebrei. Toe is hy nuuskierig waarvan af ek kom, want ek weet ek kom van sy wêreld af. Sê ek kom generaal 'n klein dorpie hier van Rensdorp. Maar glo nie, jy was al hier gewees nie. En hy kyk my so onderlaas, hy sê, ou seun, ek ken elke bos daar. My vader. Min het ek geweet dat hy in die Boereoorlog oor my plaas wat ek nou het, etlike male te perd gery het en geweet het wat groei daar. Deesdae is oom Buys minder aktief betrokke by die kwekery, maar die werk gaan vol stoom voort. Dis die koningsvyge hierdie. Sy blomme kom ons hier so uit. Dis mos nou 'n klein plantjie, dan kom die blommetjies mos hier so uit. Dis 'n leeftyd waar jy aan so iets wy. En ek glo daaraan, ek en die vrou, ons is nou 65 jaar getroud. Fantasties. En ons is gelukkig.